kies. Hulle is al hier. Oh, hartelike hallo aan julle julle kies. Dit is ek, Mossie Flinkvink, en welkom hier by ons in Kouland, man. Ag, skus julle dat ons op so'n snaakse plekkie hierso kom besoek, maar ek en my kabouters is besig om reg te kom en hulle help my baie mooi, want vandag ontmoet ek vir Marsha Millows. Mossie, wie is Marsha Millows? Dierbare kameraman, skat, het jy dan suikersniffels? Marsha, Marsha Millows, allemaal ken van Marsha Millows. Sy is die sakevrou, boekskrywer van die jaar. Sy het al 4 keer die eisevrouwe resies gedoen. Gonnas, dit is nou vir jou een ding. Dit klink vir my of sy een goeie bestuurder. Bestuurder, as hy bestuurder van haar lewe is, dankie die geskertserij. Wat het sy nog gedoen? En moet nie vergeet nie, sy steen wat uit marshmallows uitgedink het. Wat? Het sy marshmallows uitgedink? Weet jy, dis ook net iemand soos sy wat sou dink om marshmallows uit die wolke uit te plik en dit marshmallows te noem? Nee, Mossie, sy het dit uit 'n resep gemaak. Ach, dier, maar skat, waarvan praat jy? Marshmallows word nie met 'n resep gemaak nie, marshmallows word uit die wolke uit gepluk. Nee, Mossie, die wolk is nie uit marshmallows uitgemaak nie. Ek wonder, dink jy hulle het 'n ou vierkantige dingetjie waarmee hulle dit uitdruk of pluk, pluk, pluk hulle dit net so uit die wolke uit? Ai, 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 ons moet daar seker gaan keer. Dit is een grote kans om regte marshmallows in die wolke te kry. Kom kuier saam in Kouland, waar jy kan hap so in jou stap. Die fabriek waar al die soet goed al diepste geheime verklaar. Kouke boters soos julle al te goed aanweer. Een mens kry suikers en vals as jy te veel lekkers eet. So diep by iets gebeur op jou wanneer jy te stuif in jou gewond is vastklauw. So laat ons dan kou lekker om sy boodskap nou te bring. Fly, fly, hop en sing. Fly, fly, hop en sing. Dit is tyd vir Kouland, lekker om sy boodskap nou te bring. Is hy reg so diep? Nee, skuif hom net. Nee, ander kant. Nee, wag, moet ek jou help. Wauw! Toe die mense van my sê, jou fabriek lê hier agter die OK supermarkt in Wilde Knoffelsingel, ek het heeltemal anders verwag. Ag, Mossie Flinkvink, dis nou 'n groot lekkerte dat jy aan my gedink het vir 'n kuier. Dierbare skat, is jy nou nie 'n dierbare skat nie? Weet jy, ou Marsha Millows, ek bewonder jou nog altyd. Sê my, jou liefde vir avonture, wat jou laat dink het om af te vlieg na die wolke toe en die marshmallows te pluk, dis net ongelooflik. Vertel my meer. Dis nou 'n kreatiewe rede vir my marshmallows, maar Mossie, nee, ek het dit eintlik met 'n resep gemaak, juis omdat ek weet ek moet versigtig wees om my lewe te wil beheer. O. Nee, ek hou meer van my idee. Ek ook. Ek hou ook van jou idee, maar ek dink dit is belangrik om vir mense te vertel wat die waarheid is agter marshmallows. Ja, ag seker maar net diertjie, dit is seker ietsie vrolik daarin, ek is seker ons gaan kry ons sitplekkie. Mossie, hou jy van malvalekkers? Ooh, diertjies sommer baie, weet jy, 'n mens moet net tog versigtig wees
om te veel van die kleintjies binnen in jou warm chocolade te sit. Ja. En dan daarna nog malvalekkers te braai en te eet. En dan daarna nog een hele malvalekker taart te eet. Geloof in my dierbare skat. Daai haal die lekker uit jou malvalekker uit. Baie. Baie en baie seer. Is nie lekker nie, hoor. Jy sien, dit is die rede hoekom ek malvalekkers gemaak het. Ek het gesien, ek het 'n swak plek in my lewe. Ek hou daarvan om dinge vinnig te doen. En dan bestuur ek. Bestuur. Ag, weet jy, die dierbare skat het seker gaan koffie hou. Sê weer. Bestuur ek my lewe maklik in die moeilikheid in. Jy! Ag, dierbare skat, waarvan praat jy? Kyk dan na jou. Jy straal. Daar is nie 'n manier wat jy nie beheer oor jou lewe het, die skarabol. Dankie, Mossie, maar jy weet, 10 jaar terug was ek in die hospitaal. Juis omdat ek so baie dinge wou doen. Ek het myself totaal en al uitgebrand. En eers nadat ek in die hospitaal beland het, het ek besef ek moet beheer verloor oor my lewe. Hoe nou die beheer verloor? Ja, beheer verloor oor my lewe. Jy sien, ek het gedink, ek sal alles kan doen wat ek dink ek moet doen. Net nog een projekkie, net nog een taakie, dan sal ek reg wees. Ek wil alles self doen, alles beheer. En ek het nooit vir God gevra, wat is dit wat hy wil hê ek moet doen? Nooit by hom stil geraak nie. Jy sien, dis soos om in 'n kar te sit en te wil bestuur, maar jy kan nie eers by die ruit uitsien nie. Dit is baie beter om die stuurwiel eerder vir God te gee, want hy sien die pad. Man, hy sien nie net die pad nie, hy ken die pad. En dit is soveel beter om hom te vertrou. Dierbare skat, ek dink nou aan 2 goeters. 1, ek is nou baie lus vir malvalekkers. En 2, ek dink aan ou Sarah in die Bybel, kom ons gaan haal vir ons 'n malvalekker. Dierbaarheid, is dit nou nie prettig en skattig nie? Kyk nou net hierso. Dis malvalekkers in die vorm van hartjies. Jy moes hulle seker oor Valentynsdag uit die wolke gepluk het. Elk geval, dierbare skat. Onthou jy vir Sarah in die Bybel? Ja, sy is mos Abraham se vrou. Net so, dierbare skat. Nou weet jy, ag sies tog toe jy nou so praat van dinge wat jy wou doen omdat jy net wou beheer hê en al die dinge en later het dit vir jou te veel geword het, het nou aan haar gedink. Sies tog, hulle kon ons nie eintlik kinders gehad het nie. En ek dink dit was swaar vir ou Sarah om te aanvaar. Eilik het sy dit nie aanvaar nie. Maar sy het ons toe nou eintlik vir Abraham gesê om 'n babietjie te hê by haar slavin Hagar. Ek net so, dierbare skat. En dis nou jy wat my dit aan dit dink. Want sy was die een wat gesê het Abraham moet dit doen. En toe Hagar eers swanger is, toe klaar sy by Abraham, want Hagar is toe nou vir haar 'n probleem. En dis wat my nou aan dit laat dink het. Ons veroorsaak ons eie probleme deur net nog en nog en nog aan te pak en nog meer vir onsself te dink. Ja, nee, Mossie, dit laat my aan myself dink. Sien, ek het so baie werk aanvaar. En dan rok ek kwaad, want ek het so baie werk om te doen. Dierbare skat, dit is soos om net te besluit dat ek nog 'n marshmallow hê en nog een en nog een en dan siek te voel. Dis jou eie skuld. Jy het dit self besluit. Ek dink baie keer ons mense bestuur onsself in die moeilikheid in. Bestuur. Ag, dierbare skat, ek dink uit van daai lekker beskuit vir die Baptiste kerk gaan kry. Ek het maar hierso. Bestuur vir ons. Ja, dierbare skat, dit laat my nou nog 'n ander ding weet jy, want ons lees nêrens in daai stuk dat Abraham en Sarah gaan sit het, gebid het oor die saak. En God gevra het wat die volgende stap is nie. Want dierbaarheid, hulle wou so graag 'n kind hê, dat hulle het besluit dit is wat hulle moet doen. Hulle het nooit gevra vir God wat is sy plan met hulle nie. Ek dink partykeer bid mense nie, want hulle wil regtig net so graag iets hê, dat hulle besluit om dit maar net te doen. Ek dink ook so, dierbare skat. En dit is nou soos wat jy sê van die ou stuurwiel, nê? Ons vat die stuurwiel en ons ry in 'n rigting en maak besluite en doen allerlei dinge. En jy kan nie eers die pad sien nie. Jy kan nie eers die pad sien nie. Jy weet nie wat die beste vir jou is nie. Maar jy het besluit, dit is die beste vir jou en jy gaan met dit. En dan, as jy in die moeilikheid beland, dan verstaan jy nie waar is God nie en waarom hy hierdie dinge toelaat nie. Dit was jou eie skuld. Jy moet eintlik net die stuurwiel vir God teruggee.
Hy weet toch wat die beste is. Maar dierbaarheid, ek dink nou aan 'n stukkie in. 1 Johannes 5 vers 14. Dierbare skat, daar gee dit vir ons die beste raad. En dit sê, dat wanneer ons na God toe gaan in gebed, en vir hom vertel wat is die dinge wat vir ons belangrik is, en hom vertrou dat hy die beste weet, dan sal dinge uitwerk soos dit moet. Nooit so daaraan gedink nie. Dis soos om deur 'n baie mooi plek te ry en jy hoef nie te bestuur nie. Dan sien jy baie meer goed om jou raak. Dierbare skat, presies my punt. So, as God die stuurwiel vashou en jy vertrou hom met daai ding wat vir jou so belangrik is en jy weet dat hy in beheer is, selfs wanneer dit dan nie gebeur nie, kan jy weet dat jy nie soos 'n paluka uit jou eie uit dinge hoef te doen nie. Jy kan vir hom die stuur gee en hy ken die pad wat hy vir jou beplan en jy kan rus in sy vrede en sy weet en die weet dat hy in beheer is. Maar dierbare skatte, dankie dat julle saam geleer het vandag. Dierbare skatte, is jy oorlaai? Is jy terug? Ja. Maar is jy oorlaai? Dit was net so mooi. Ach, doe maar. Ach, dierbaarheid, ek dink hy kort bietjie suiker. Dankie vir julle saam leer vandag. Mag julle kies om nie jou eie lewe te bestuur. Bestuur. Oop. Nee, wat? Julle maak te veel suiker. Mag jy nie kies om jou lewe te bestuur nie, maar dit eerder in die hande van jou Here te sit. Moenie bang wees om vir hom te sê wat op jou hart is nie. Deel dit graag met hom. Hy het 'n plan vir jou lewe en hy wil so graag hê dat jy hom deel daarvan maak. Maar ons moet kies om beheer te verloor en die beheer in sy hande te sit. Dankie vir julle saamleer. Ag, sies tog dat ek net daardie ou hartseer saak gaan help daar met 'n bietjie suiker. Tada!